Goeiedag liefdes, ons lees saam uit 1 Korintiërs 12 en ons gaan enkele verse uit hierdie hoofstuk lees. Ons lees eers vers 15 tot 16. As die voet sou sê, omdat ek nie die hand is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort hy daarom nie aan die liggaam nie. En as die oor sou sê, omdat ek nie die oog is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort hy daarom nie aan die liggaam nie. Vers 17 tot 20. As jylle liggaam ook was, waar sou die gehoor wees? As het geheel en al gehoor was, waar sou die reuk wees? Maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel, soos hy gewil het. As allemaal een lid was, waar sou die liggaam wees? Maar nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. En lees ons vers 21. En die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. Of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Tot sover. Liefdes, ons het enkele weke terug gehoor, Prof Koos praat oor die plek van die kerk in die samelewing. En hier hoor ons hoe Paulus praat oor die liggaam van Christus. En dit bring ons by die vraag, is u deel van die liggaam van Christus? Is u deel van 'n plaaslike kerk? Want Paulus gebruik hier een mooi voorbeeld van die liggaam wat elke mens ken en hy verduidelik dat al die dele van die liggaam dan ook een eenheid vorm, maar het verskillende funksies. Ons arms, ons voete, ons oë, ons neus, ons ore het elkeen een eie werk wat hy moet doen. En ons hoor hier dat drie sake aangeraak word wanneer daar oor die liggaam van Christus gepraat word, wat ons hier hoor in die eerste gedeelte, wat ons lees uit vers 15 tot 16, dat daar gepraat word dat daar oor, so oor die eenheid van die liggaam van Christus gedink word, dat mense sê, wel, ek wil nie deel wees nie. Ek wil nie deel wees van die liggaam van Christus nie. Ek wil op my eie wees. En dit bring ons by die gedagte, wat ek ook onlangs gehoor het, wat iemand gesê het, ek is 'n gelowige, maar ek is nou nie eintlik 'n kerkmens nie. Kan mense dit sê? En dit sluit aan by daai eerste gedeelte. Ek is nou nie soos daardie een, of soos die ene wat nou al hierdie dinge kan doen nie. Of hulle is 'n ander status, hulle is ryk mense, en ek is nie so ryk nie. So daarom wil ek nou nie deel wees van die liggaam van Christus nie. Is dit reg? Nie, ons mag nie so sê nie. Die tweede gedagte is, waar dit so gaan daaroor dat iemand self besluit dat hy alleenlik die liggaam is. Dit wil sê, hy is in beheer van die kerk. Hy of sy skryf voor hoe dit moet gebeur en wat moet gebeur, anders is hulle nie tevrede nie. En baie mense dink dalk die dominee is die hoof van die kerk, of die kerkraad is die hoof van die kerk, of die oudste lidmate is die hoof van die kerk. Nie, Christus is die hoof van die kerk, hy is die koning van die kerk. En daarom kan ek nie self sê, ek is nou alleenlik die liggaam van Christus, en ek bepaal wat gebeur in die kerk. Dit is verkeerd, en ons moet op daardie waarheid ook let. En voor die Here bely en die krag van die Heilige Gees dan ook daarteen stry, in elkeen van ons lewe. En die laaste gedagte is, waar ons hoor vers 21, waar dit daarop gaan dat die mens so sê, ek het hulle nie nodig in die kerk en hulle het my nodig nie. Maar dan gesê word, die hoof sê, sal vir die voete sê, omdat jy voete is, het ek jou nie nodig nie. Is mos nie waar. En ons moet daarop let dat ons mekaar nodig het, ons het verskillende talente en gawes, en ons moet mekaar opbou en mekaar bemoedig, ook waar ons is. En daarom, geliefdes, kan ons nie sê, ek wil nie deel wees van die kerk nie, of ek is alleen op my eie liggaam van Christus nie. Ek is 'n gelowige mens, maar ek is nou nie 'n kerkmens nie. Dis nie waar nie, dis vals. En ons moet besef dat die Heilige Gees, die verkondiging van die woord, ons ook daar saambring. Daar waar jy 'n lidmaat van die kerk is, daar het die Here hier geplaas. Die Heilige Gees het hier daar gebring. En daarom moet ons nie sê, ek wil nie deel wees nie. Ek wil nie deel wees van die liggaam van Christus nie. En dit is vals, en in die tyd het ons mekaar nodig, mekaar te bemoedig, mekaar op te bou, mekaar te vermaan, maar ook om mekaar lief te hê. Kom ons bid.
Ons almagtige Here, baie dankie dat ons deel kan wees van 'n plaaslike gemeente. En as daar dalk huiwering is of probleme is, dat ons dit ook so oplos, en as daar stryd is, worsteling is met 'n persoon, dat ons dit een kant toe sal skuif. Want dit gaan oor u eer, nie my oor my eer of enigiemand se eer nie. U het my by daardie gemeente gevoeg. Ons dankie daarvoor. Dankie dat ons daar weer kan wees vir mekaar en mekaar lief kan hê. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.